Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd en ek dink jy weet al, ons is besig met die verpersoonliking van die woorde van Jesus. Vandag gaan ons seker van vir my die belangrikste woorde wat Jesus amper ooit gesê het, gaan ons na kyk. En dis in Johannes 3 vanaf vers 3 af. Jesus sê hierdie woorde: Ek verseker jou, as iemand nie van bo gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Hierdie woorde het so 'n paar vertalings. Hy sê as iemand nie gebore word nie, of as hy nie deur die gees gebore word, of as hy nie van bo gebore word nie. En dan hierdie woorde, kan hy nie die koninkryk van God sien of binne gaan nie. Hierdie is daai belangrike woorde van hoe word 'n mens gered? Hoe leef 'n mens so dat jy hemel toe gaan? Hoe verander jou lewe dat jy nie eendag in die verdoemenis, in die ewige vuur en skeiding van God leef nie? Dis die woorde van wedergeboorte. En dis waarom ek sê, hierdie is seker die belangrikste woorde. Alle ander woorde gaan oor die tydelikheid hier op aarde, hoe jy leef, wat jy eet, wat jy drink, wat jy doen. Maar hierdie woorde gaan oor ewigheid hierna. So, die vraag is jy van bo gebore? Het jy 'n geestelike ontwaking beleef? Kan jy vandag as Jesus hierdie woorde vir jou sê, as jy nie van bo gebore word nie, sal jy nie die koninkryk van God ingaan nie. Kan jy sê, ek is van bo gebore. Die Gees het my lewendig gemaak. Ek het wedergeboorte beleef. Ek bid dit saam met jou dat jy kan ja antwoord. As jy nie kan ja antwoord nie, bel ons, kontak ons, e-pos ons, kom op 'n manier uit by een of ander iemand wat jou kan help om ja te antwoord. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir Jesus se duidelike antwoord in die lewe. Wat moet ek doen om gered te word? Jy moet van bo gebore word. Here, dankie vir die Gees wat nou mense help om te besef wat's wedergeboorte. Dankie Here dat ons weet dat as ons kinders van U is, gaan ons vir ewig saam met U in U koninkryk leef. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.